Welkom. Vandag gaan ons die rol van die eksekuteur in die Suid-Afrikaanse reg ondersoek, 'n kritieke posisie in die administrasie van boedels. Begrip van hierdie rol is noodsaaklik vir enige iemand wat erfreg studeer of in regs- en boedelbereddering werk. 'n Eksekuteur is 'n persoon wat aangestel is om die boedel van 'n oorlede individu te bestuur en te administreer. Hul primêre verantwoordelikheid is om te verseker dat die oorledene se bates hanteer word volgens die testament, indien een bestaan, of in ooreenstemming met die wette van intestate erfopvolging. Eksekuteurs moet hul pligte onpartydig en onder toesig van die meester van die Hooggeregshof uitvoer. Die eksekuteur se belangrikste verantwoordelikhede sluit die insameling van die boedelbates in, soos eiendom, bankrekeninge, beleggings en persoonlike besittings van die oorledene. Hulle moet skuld en laste vereffen deur lenings, belasting en begrafniskoste uit die boedel se bates te betaal en te verseker dat krediteure tevrede is. Die betaling van belasting behels die indiening van die oorledene se finale belastingopgawe en die aanspreek van enige uitstaande belastingverpligtinge, insluitend boedelbelasting indien nodig. Nadat skuld en belasting vereffen is, verdeel die eksekuteur die oorblywende boedelbates volgens die testament of intestate erfopvolgingswette indien daar geen testament is nie. Rapportering aan die meester van die Hooggeregshof is noodsaaklik, aangesien die eksekuteur eksekuteursbriewe moet bekom, wat hulle die wettige magtiging gee om die boedel te hanteer, en hulle moet gereelde boedelrekeninge vir goedkeuring indien. Gedurende die proses, die eksekuteur moet die boedel bewaar en in die beste belang van die begunstigdes optree totdat die boedel ten volle geadministreer is. Kortliks, dien die eksekuteur as die wettige bewaarder van die boedel en balanseer die pligte van bateinvordering, skuldvereffening, belastingnakoming en boedelverdeling. Begrip van hierdie rol is fundamenteel vir enige iemand wat erfreg, boedelbestuur of regspraktyk in Suid-Afrika bestudeer.